Kom drink 'n koppie sielskoffie saam met my. Ons as mens is so hard op onsself en om onsself te vergewe vir 'n fout wat ons begaan, is steeds een van die moeilikste dinge om te doen. Ons blameer onsself so maklik. Hoekom kon ek dit nie vroegtydig raak sien nie? As ek maar net dit of dat gedoen het, of hoe kon ek so stupid wees? Ander mense het meer as genoeg slegte dinge oor ons te sê. Hoekom veroordeel ons onsself dan ook nog in die hoogste graad? En dan kom daar gedagtes van, wat gaan die mense sê? Of, wat as dit die laaste kans was wat ek ooit sou kry tot sukses? Dis maklik om jouself te blameer vir jou eie foute. Want dan voel jy tot 'n mate in beheer, omdat jy jouself bly slaan oor daardie fout wat jy gemaak het. Maar waarom bly ons daaraan vasklou? Hoekom wil ek en jy bly skuldig voel en onsself uitmergel met strafgedagtes wat net lei tot nog skuldgevoelens, angs, depressie en meer gogga emosies? Dis nie goed vir ons om in 'n omgewing van permanente selfverwyt te funksioneer nie, want daardie gevoelens is nie van die Here af nie. God sê vir ons in sy woord dat hy ons gesag gee in hierdie wêreld. Sy gesag. Ja, ek en jy het die gawe om te kan kies, maar met die leiding van die Heilige Gees. Natuurlik gaan ek en jy foute maak van tyd tot tyd, en dan is dit nodig om jou fout aan jouself en God te erken en daarna aan te beweeg nog voor skuldgevoelens by jou kan uitkom. Onthou, skuldgevoelens kom nie van God af nie. Dis 'n geestelike aanval van die vyand om jou gestrand te hou in daardie posisie, sodat jy opgee op dit wat God vir jou het in hierdie lewe. Ek het vir myself die gewoonte aangeleer om onmiddellik 'n verkeerde besluit of fout te identifiseer, te bepaal of ek dit kan regstel en indien nie, dit neer te lê by Jesus se voete en dit daar te los. Wanneer ek dit doen, kom ek nie eers by skuldgevoelens uit nie en kan 'n verkeerde besluit my ook nie affekteer nie. Ek weet dat God my hart ken en dat hy enige fout wat ek begaan altyd sal laat uitwerk vir my beswil. Daarom vra ek jou, maak 'n punt daarvan om meer vriendelik met jouself te wees, om nie jouself te verwoes met skuldgevoelens nie. Onthou, dit bly 'n keuse om eerder vinniger aan te beweeg as om te bly vassit in uitmergelende emosies. Nie ek of jy hoef onsself toe te laat om onsself te bly tugtig oor foute nie, want Jesus het reeds vir my en jou foute aan 'n kruis gesterf, sodat ons as koningkinders regverdigheid kon ontvang. Daarom is dit onnodig om onsself so onregverdig te bly behandel wanneer ons foute maak en te bly skuldig voel. Neem beheer oor jou situasie en gee daardie foute vir Jesus en vra die Heilige Gees om jou vorentoe te lei met goddelike wysheid. Dit bly die regte ding om te doen. Tot volgende keer.